Die kleurvolle verrigtinge lok waaghalse van einde en ver. Vir 10 dae gaan hulle die lugruim hier rooi verf. Wildernis is een van die beste plekke in die land of nie in die wêreld vir sy baie bekende winde wat elke dag kom, baie sagte winde. Ons wil nie te veel wind hê nie. Ons wil net kan bly in die lug en sweef met thermals, warm koole lug wat ons opbring en net 'n heel stil en constante wind wat van voorkom van die see af. Ons videojournalist Piwe Ubasi het so rit meegemaak om die uitsig van die tuinroete vas te vang. En of mens dit nou vir die eerste keer meemaak of verskeie maal deelgeneem het, is elke keer 'n belewenis. I was a little bit nervous because obviously it's my first time and you don't know what to expect. But Dion was very professional and it was a lot of fun. The part by the trees was a lot of fun, but by the highway I was a little bit nervous. And the descent, I'm alright, yeah, that was so much fun. It's fantastic. Die gevoel wat 'n mens kry, jy voel vry van elke dag se worries, maar om daar te sit, 1000 voet bo die strand, en jy die see, die strand, die berge onder jou, jy sit soos gemaklik, soos jy voor jou TV sit. Met goeie weer wat die week voorspel word, is die hoop dat elke dag 'n kleurvolle een gaan wees in wildernis. Die fees kom die komende naweek tot 'n einde.